Yes, mommy. My ma Nelly, ek noem haar mommy, is 'n ongelooflike vrou. Sy het baie swaar gekry. Sy het by die lewenslesse geleer. En ek moet bysê my ouma Rautenbach ook. Ek sal nooit vergeet nie, ek en my maat eendag winkels toe gestap. Daai jare was ons 'n winkel op elke hoek, jy weet, dat jy moes maar geloop. En ons het geloop en sy het vir my, daar was iemand wat verbygeloop het met die slop-slop sandals en ek noem het 'n jersey, 'n trui. En my maat gesê, jy dra nooit sandals, was die woord, met 'n trui nie. My ma het my geleer ook om nederig te wees, sy het my my Christenskap bied, ek het in 'n Christenhuis groot geword. My ma het my net die mooi goed van die lewe geleer, en sy ondersteun my ongelooflik baie, en sy het, ek dink sy is baie trots op wat ek doen. Ja, soos my ma, is my hartse punt. Die 16e December het sy altyd appelkoeskonfyt gekook, en dan hierdie wit, dit was daai, die skil van die vy is groen, maar hy was wit en dan die pink kiepekies. Dit was altyd na by my verjaarsdag, dan was hierdie vye geskil en in die aande oornag in kalkwater en gaaikies ingedruk en dieselfde met die wat limoen. Dit, my ma en altyd, ons het swaar gekry, en, maar daar was elke aand iets om te eet. Ek onthou nog, op skool, is dit was seker na by voor sy een geldkie misgekry, en ons het baie jaffels het, ons het groot geword met die koolstof van die kombuis, en dis, en die jaffel eister het jy dan so in die groot plaat gedruk in jou jaffels, en al wat oor was in die huis, was 'n blikkie pultjes en tomatensoos, en sy het dit gemaakt vir ons, om skool toe te vat. Dit sal ek altyd onthou, en betek het die juffrouens daai jare gekom, sê, o, wat het dit lyk lekker, en ek was te skaam, om my jaffel met die poultjes vis, uit te haal, om te eet by die skool. So, baie special. Ja, my ma is 'n ongelooflike vrou, ek probeer haar eenmaal 'n maand te sien, dan vat ek haar vir lunch, daar in Springs, dan ry ek haar, dan laai ek haar op, dan gaan eet ons, dan drink sy haar single whiskey met Sprite, excuse me, met Sprite, en dan eet sy nou, en sy eet goed, sy lyk goed, en dan, na die tyd sal sy 'n Dom Petra, dan koop ek vir 'n Dom Petra met whisky, en sy liefde.